Ek help mense om hulle HDL cholesterol te verbeter en om hulle trigliserides af te kry. Jy wil daardie ratio reg kry. Soos ek in die vorige video gesê het, as jy die een deur die ander deel, die trigliseriede deur die HDL deel, dan moet dit kleiner wees as 0,87. As dit groter is as 0,87, sê byvoorbeeld 1,3, is jy nog op 'n goeie plek. Maar as dit groter is as 2, dan is jy insulienweerstandig. Insulienweerstandigheid is die oorsaak van 95% van die siektetoestande wat ons vandag sien, soos byvoorbeeld hartvatsiekte, diabetes, hoë bloeddruk, hoë urinesuurvlakke. So net deur na iemand se cholesterolpaneel te kyk, kan jy sien waar hy is. Doen 'n coaching sessie met my. Ek sal jou bloedtoetse interpreteer. Ek is nie 'n dokter nie. Jy bespreek dit asseblief met jou dokter, maar ek kan vir jou help om dit te klankbord sodat jy 'n goeie gesprek kan hê met jou dokter. My nommer is in die bio, Karnivoor Keto Coaching. Ek coach al vir 5 jaar op die karnivoor dieet. Ek is gesertifiseer deur Rivera.health en jy kan my op jou WhatsApp.